Philip de Koster, hy is die finansiële direkteur, en Nico Erlang is die verkoopsdirekteur van Jetline Corporate Print. Menere, goeiemôre, baie welkom. Môre, Dawie. Dawie. Philip, kom ek vra vir jou eers. Almal ken jou al vir Jetline, of die meeste mense ken jou, maar vir die wat nou nie vir Jet kan ken nie, vertel vir ons meer, wat doen julle? Wat is julle besigheid? Ag, dankie, Dawie, en dankie vir die geleentheid vanmôre. Ja, Jetline is al aan die gang van in die 80s af. So ons is al baie jaar in die gang en weet, as dit nou van kopiewerk af gaan na groot kommersiële drukwerk, en ek dink meeste van die kykers gebruik Jetline op 'n daaglikse basis. So dis maar enigiets van print, soos een van die slagsprekers sê, van besigheidskaartjies tot billboards. Ons doen alles. Dis eintlik enige plek waar jy mens kyk, ergens is gaan jy ergens vir Jetline raak sien, maar julle is ook in die verpakkingsbedryf. So hoe het julle toegetree tot die verpakkings? Ag, Dawie, soos COVID maar begin het, het almal na hulle self begin kyk en besluit, jy weet, waar en hoe, wat verder gaan mens doen, en jy weet, verpakking het opgekom, ons besef almal moet eet. En almal moet hulle kos in 'n pakkie kry en het ons besluit ons gaan nou verder in dit begin investeer. En ja, dit gaan baie goed op die stadium. Ons is regtig besig om daai lyn baie groot uit te brei. En ons het gesien daar's 'n groot gaping vir mense wat daai persoonlike touch wil hê. So om 'n one-on-one te kan doen met mense in 'n winkel is baie van die verbruikers, baie van die verskaffers verkies dit en dit gaan goed op die stadium. Ja, wys jy my net, as daar 'n krisis van 'n aard is, is daar altyd 'n geleentheid van 'n aard ook. Julle eerste kliënte wat julle gekry het in die verpakkingsbedryf, vertel my van hulle. Wel, toe ons besluit het om in te gaan, toe na aand op pad huis toe, toe dink ek aan 'n besigheid wat my buurman het. Hy is die eienaar van Bosveld aanstekers. Ja. So ek het hom gaan sien, hy het ons 'n kans gegee om te druk. Ons het 7 dae later het ons afgelaai en hy was verstom. So die mark is gewoond aan lang produksietye en aan klere variansies tussen die twee verskillende drukrondes. En ons het besef dis 'n kopseer in die mark wat ons basies 'n antwoord voor het. En toe het ons verder in dit in begin gaan, meer kliënte gekry en net deur die produk af te laai in 'n baie baie korter tydperk as ons kompetisie en natuurlik die konsekwentheid wat ons hou dat ons handhaaf dieselfde standaard dwarsdeur. So wat maak jy om seker te maak dat hierdie verhouding gehandhaaf bly tussen jou en die kliënte? Wel, ons is die enigste drukker in Suid-Afrika wat geakkrediteer is deur Heidelberg. Ons hardloop 'n fabriek wat op internasionale standaarde hardloop deur die nuutste Europese tegnologie te inkorporeer in die hele produksieproses. En dit help ons om hierdie bemarking of hierdie verpakkingsindustrie heeltemal anders as ons kompetisie te doen. Jy het verwys na die kwaliteit, jy weet, maar hoe maak jy seker dat daai spesifieke kwaliteit die heeltyd gehandhaaf word? Dis deur die tegnologie. Dit is 'n proses wat hoë tegnologie het, natuurlik mense wat baie professioneel is wat dit hardloop, ouens wat ons sit baie aandag in dit om seker te maak dat ons op die einde van die dag 'n produk aflewer wat van internasionale standaard is. Ja, mens kan nie 'n besigheid bedryf as jy nie tegnologie het en natuurlik die nodige vaardighede nie. Maar natuurlik moet mens ook die produk ergens in die hande kry. So as ek nou van julle produk in die hande wil kry, hoe gaan ek te werk? Ag Dawie, die beste is maar seker daar op ons webwerf, www.jetline.co.za, of 'n e-pos aan ontbytsaak@jetline.co.za. So en dit is julle lewer julle af ook? Ja, landwyd. Maar waar ook al gaan, julle kan ons in die hande kry. Hulle kan by 'n winkel instap, in enige winkel, en hulle gaan vra en dan kan hulle help, of hulle kan net 'n e-pos stuur, dan kan ons hulle in die hande kry. Het julle enige idee van hoeveel kliënte julle het? Baie. Nee, baie. Ons is, ja, ons is naby 16 000 laastes gecheck, dit baie. 16 000, heerlik klomp. Jetline Corporate Print, Philip de Koster, finansiële direkteur. Philip, dankie dat jy vanoggend by ons het draai gemaak, en Nico Erlang, hy is die verkoopsdirekteur van Jetline Corporate Print is. Dankie dat jy ook by ons het draai gemaak het. En dit wys jy maar net, daar's altyd 'n geleentheid ergens en dit is my so lekker om met die entrepreneurs in Suid-Afrika te gesels.